Amazon. Grab us any water, whiskey to pour. Ja, so dit lyk vir my my premie kan afgaan as ek vir die bakkie gaan, so ek kan gemaak gaan vir bakkie. Nice. 2013 model, so is nog was nice. Ek skiet daar gaan 4x4, so is dit 2x4. En dit is super cool. Ag dit 4x4s. 4x4s is nice, maar as jy dit gaan konstant gebruik nie dan is dit actually worthless. Ja. Yeah. Kill gekry. €14. Die enigste tik hierdie game so baie geniet het was toe ek in harde vir mense wat keep. Ja, 4 kills. Ja, nee. O, daar is een groot kan, 7. Hoe wens ek nou die items gehad? 6 oor. Die boot moet vat. Frek, wat kan die zone? Ek swak aan gekom het. Grip die boot, ons gaan. 5 kills. Shit, jy maak toch as dood daai. Ja, die oud en sy silent sniper in die rotse gesit is pad te kom. Yes, ek is in die, op die rotse nog steeds in die volgende zone. Haha. At least, hè? Ja. Nou gaan jy aan sikkel om my achteraf te kry. Nou vraag is waar die voor my so karretjie se aakrype man. 6 kills. Ja, daar. Jy moet lig achter jy wees. Nee, ek is op die edge van die zone, hy is nie achter my, hy is hier voor om die rotse. Victor. Kom! Hey! Kom! Ek gaan 3 game bedien. 7 kills, 2 oor. Mens het beter mechanic gehad, vir kort, as ek bootse flip in fuel uit hardloop, gaan nie, gaan stil staan. Mag nog steeds my dood maak. Jy moet bietjie verhoogd. Ek sê die volgende zo. Dat is my dik. Kan jy hier? 3 rolletjes. 3 rolletjes met eiers op, dis fijn. Dankie. Oh, die flippin zou gaan komen. Dat is onder my, ha ha ha. Pizza. Oké, dat is niks medical. Chicken dinner. Heb je het gekry? 8 kills.